Vriende, dankie dat jy vanmorgen, dat jy hier is. Dit klink vreemd om te sê dankie, want ons hoort hier. Maar daar lê iets in van om saam te kom. Ons kon het vir lank nie doen nie. Vir byna een jaar kon ons het nie doen nie. So, wanneer ons dit nou kan doen, dan is die samekom is van my kant af my ongelooflik lekker. My ongelooflik lekker om die bekendes te sien van dames wat ons vir baie jare ken en wat met ons saam die pad gestap het. Dankie dat julle vanmorgen hier is. O, Jaco, julle wat van elke Sondag van Bronkhorstspruit nou afry, ons waardeer dit. Dis 'n mooi getuienis. Die psalmdigter sê, Here, u goedheid, onthou jy, ons het 2 weke terug gepraat oor Romeine 12, die goedheid van die Here. Die psalmdigter sê, Here, u goedheid is eindeloos soos die heelal. U getrouheid tot by die wolke. U geregtigheid soos die hoogste berge. U oordeel soos die diepste waters. Here, u sorg vir ons. Dit nie vanmorgen mooi nie. Here, u sorg vir ons. Sal jy jou hand so op jou hart sit vanmorgen en sê, dankie Here, u sorg vir my. Dankie Here. Mag die Here se genade en sy liefde en sy vrede ook vanmorgen sigbaar word in sy teenwoordigheid by ons. En mag die Here ons vervul ook met sy Heilige Gees. Amen. Ons gaan 3-4 liedere sing, ek weet verseker, weet jy, Jesus het jou lief, ons is allemaal lief te saam en leer my u wil leer. Baie dankie, Pieter. Jou te wees.
kosbaar en waardevol jy vir hom is. Dankie Jesus, dankie Jesus, jou lief het. Weet jy dat hy baie van jou hou, sommer net soos jy is, want jy is kosbaar en spesiaal vir hom. Ons is almal hier te saam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou, en daardier is ons nou sy eiendom. Op ons leef soos wat hy vra, en leer om te verdra, sy naam verheerlik hom. Met ons hart en mond en hand, ons kragte en verstand, kom loof ons hom. O, ons leven deur die vrees, laat ons u kinders wees, en u bo alles weer. Maar ek kry
al die vee op 1000 berge behoort aan U. Ja, dis U wat die waters in die aarde ingeplant het. Dis U wat die vloei van strome bepaal. Dis U wat die hoogtes van watervalle gemeet het. Die aarde en die volheid daarvan behoort aan U, Here. Vanmôre is ons deel van hierdie aarde, deel van die besittingsreg van God. Die mense van wie Hy vanmôre op 'n baie spesiale manier wil kom sê, al die hare van jou hoof, my kind, het ek getel. Ek ken jou by jou naam. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne, en al gaan jy deur water of vuur, die vlamme sal jou nie brand nie, die hitte sal jou nie skroei nie, want daar die vlamme en daar die hitte, dit het ek reeds op my geneem. Vooral as ons nou in die tyd sien hoe Tafelberg en dit gebrand het, en al die skade en alles wat gebeur het, Here, dankie, dat ons vanmôre kan bely, U is ons beskermer, U is ons bewaker, U is die wat oor ons wag hou, ook in die nag as ons slaap. En ons eer U daarvoor. Ons eer U vir die voorreg om vanmôre te kan lewe. Ons eer U vanmôre vir die voorreg van verhoudinge, dat ons aan mekaar kan behoort, dat ons nie maar net 'n gemeente in naam is nie, maar dat ons 'n gemeente is waarin ons elkeen weet, ons is belangrik. Maak nie saak hoeveel ons besit, of hoeveel ons geleerd is, of waar ons bly nie, dit maak nie saak nie, ons is die liggaam van Christus vanmôre by mekaar. En ons het mekaar nodig. Dankie dat ons dit kan sê. Dankie dat ons miskien vir iemand langs my kan sê, ek het jou nodig. Want alleen maak ek dit nie. Dankie Here ook vir die voorreg wat ons vanmôre het om in gesondheid hier te kan wees. Daar's meer mense dood aan COVID as wat ons kan dink. Daarom kom eer ons U vir die feit dat ons so ver deur U bewaar is ook van hierdie virus. Hou maar net ook nog verder U hand oor ons. Gee dat ons veilig sal wees en gee dat ons ook veilig sal wees teenoor ander mense en hoe ons hulle benader. Dankie Here, ons eer U naam. Amen. Het iets gebeur? Wow. Pieter, excuse. Sorry, dankie. Dankie Pieter. Ons praat oor die tema, wie gee ek plek aan my tafel? En dit gaan hoofsaaklik oor beproewinge. Ons praat oor beproewinge, wat Jakobus van praat in die eerste hoofstuk van Jakobus. En ons het nou verlede week gepraat oor die hele kwestie van wanneer Satan my blydskap kom steel. En ons praat hoe beïnvloed dit wat daar buitenkant gebeur, die beproewinge, goed soos COVID. Hoe beïnvloed dit my lewe? Hoe reageer ek wanneer ek in 'n situasie van beproewing kom? Daai ding wat ek sê, nou weet ek, my geloof, ek word getoets. Daar's nie 'n vraag daaroor nie, wat nou in my lewe vanmôre hierdie maand gebeur, dit beproef my geloof. En hoe ek daarop reageer, kom wys my heiligmaking. Julle sal onthou dat ons gesê het, die definisie van heiligmaking is, God presentum, dit gebeur, of dit die duivel, wie ook al is, die teksie wat voor my inry, iets skielik wat gebeur, iemand wat iets sê, iemand wat net nie, my nie bel nie, of wat ook al, en dan reageer ek op 'n manier, en daai reaksie van my, wys my heiligmaking. Nie hoeveel ure ek bid, of hoeveel Bybel ek kan lees, of hoeveel Sondae ek in die kerk is, en hoe gereeld en watter organisasies ek dien, waar ook al nie,
Maar heilig maak hom wys wanneer God hom present. Hoe reageer jy? Hoe reageer jy as die tekstie voor jou inry? Hoe reageer jy as jou kind nie lekker is met jou nie? Dit wys iets. Nou, die beeld van die tafel wat ons gebruik is Louis Giglio'se beeld, en hy het so 'n bietjie aangepas, maar die beeld wat ons gebruik is 'n beeld, die Here het beelde gebruik, voorbeelde gebruik, metafore gebruik, om vir mense dit makkelijk te maak om te onthou, en waarom ons hierdie 5 weke die tafel gaan hê, is dat ons iewers langs pad van ma of pa moet sê, pa, ons is bezig om vir Satan aan ons tafel bly plek te gee. Of my kind, jy is bezig om vir Satan bly plek te, sit plek in jou tafel te gee. Moet nie dit toelaat. En ons het begin om te sê, maak die saak, wie ons is vanmorgen, of ek een kind, of een ouwer, of een onderwijser, of wie ook al is nie, daar is aan ons tafel 2 plekke. En jy sit op hierdie plek. Die hoof van die huis, Jesus het gesê in 1 Petrus 2 vers 9, ek het julle 'n koninklike priesterdom gemaakt, 'n heilige volk wat vir God afgerig, een kant gesit is, konings. So die eerste plek wat God wil hê, ons moet inneem, is die plek van 'n koning, priester en profeet. Hy sê, my kind, ek het jou gered, sodat jy in jou besigheid, waar jy is, in jou huis, by die skool, op die plaas, maak nie saak waar jy is nie, dis jou plek, my kind. Ek het my lewe aan 'n kruis vir jou gegee, sodat jy jou plek kan inneem as 'n koning. En as Paulus met die mense praat in Korinthe, en dan skryf in 1 Korintiërs 3 vers, ek dink 1 tot 7, sê Paulus, maar weet jy wat, ek met julle praat soos kinders. Julle sit nie aan die hoof van julle tafel as konings nie, julle reageer soos kinders. En daarom het ons die reeks begin om te sê, waar sit jy aan jou tafel? Waar sit jy op jou plaas? Is jy in 'n kinderstoel, dat jy soos 'n kind reageer, en ek nog met babakos gevoer moet word, vir hoe jy optree en hoe jy doen? Of is jy in autoriteit, waar jy sê, ek sit nie met 'n regsposisie hier nie, maar in autoriteit van Christus, sit ek hier so. En dan is allemaal by die skool, op my plaas, in my huis, is die mense aan my tafel. Maar daar is een stoel wat altyd oop is. En daai een stoel is hoe ons reageer in ons lewe op goed wat met ons gebeur. Hoe ek reageer is wie gee ek plek aan hierdie tafel, die Here of Satan. Net een van 2 keuses. Nou, julle moet ons nou hoor, ek behoort aan die Here, hy is in my hart, ek is hier, hy is aan die tafel, saam met ons, maar die stoel is die stoel van oorwinning. Wie gaan ek laat oorwin in die situasie? Wie gaan ek laat triomfeer? Wie is die een wat in my huis vir ons die oorwinning of die nederlaag laat kom? En ons het toegelaat, die eerste wat ons weet is dat, wanneer ons sit plek aan Satan, is ons toelaat, en dit het ons verlede week oor gepraat, dat beproevinge, die goed waardoor ons gaan, COVID-19, waardoor ons gaan, dat dit ons vreugde, ons joy en ons blydskap kom steel. En ons het verlede week het gesê, as jy toegelaat het, en jy sit hier en jy sê, ek het my vreugde hier binnenkant in my verloor. Satan het gekom en hy het gesê, kyk waardeur jy gaan, jy het jy besigheid, hier het hierdie goed en hierdie daai goed, en ek sit hier en ek het my joy verloor, het ek aan Satan plek gegee aan my tafel. Want die vrug van die gees is blydskap. Die Heer het sy kinders gemaakt om, maak die saak waardoor ons gaan nie, altyd ons blydskap te behou. Vriend, ek het my blydskap al verloor. Misschien sit jy vanmorgen hier en jy sê, dis nou verlede week se preek, maar nie, ek is daai een, ek het my blydskap verloor, ons lag nie meer nie, my innerlijke joy is weg. Net miskien gou een opmerking hier oor maak, want het is belangrijk dat ons het weet,
omstandighede waarin een mens kom, is nooit die rede vir sonde nie. As die Heere net gee dat hier nie teksties op die paaie is nie, dan sal ek in die hemel inkom. Hoekom in een verkeersknoop vloek party mense en ander mense sing lofliedere? Selfe verkeersknoop. Selfe omstandighede, party ons hanteer dit anders en ek hanteer dit anders. Jy sien, die omstandigheid, as ek net een ander man of vrou kan kry, dan sal dit met my ook beter gaan, dan sal ek ook beter. Nee, omstandigheid is nooit die oorsaak van sonde nie, want omstandighede waarin een mens geplaas word, bring net iets uit wat reeds in jou hart lê. Is reeds hier. Omstandighede. Net so. Dan kom wys dit wat lê hier. Die gee ek plek op my tafel. Niks wat van buitenkant afkom kan my onrein maak, dit is in my hart. En dit wil my vreugde kom steel. So die tweede, die week praat ons nou oor die tweede ding wat ons beproeving soos COVID van ons aanslag opkom maak en waar ons die Satan sitplek aan gee, is wanneer my geheue gesteel word. Nou, ons praat nou nie van ons ouderdom waar jy nou al bietjie dementia het en jy kan nou nie meer lekker onthou nie of iemand het het Alzheimer, en jy sê wel, jy, dit is nie Satan, het kom steel, dit is het siekte. Dit gebeur. As een mens meer ouder word, dat jy vergeet. Ons kom praat vanmorgen daar oor, wanneer Satan ons gedachte wereld, ons kennis wil kom steel. Want wat Satan doen, Satan kan nie iets hier kom plant nie. Satan kan nie in my hart inkom nie, dis nie moontlik nie. Hy kom plant die gedachte, en wat ek met die gedachte maak, ek vat hom na my hart toe. Dis hoekom die Bybel sê, niks wat van buitenkant afkom, kan my onrein maak nie. Dis wat hier die binnenkant lê. So ek, hy kom fluister net iets in jou oor, hy laat jou net vinnig iets sien, of iets hoor, en dan vat jy dit binnen toe. En die binnen toe vat, is wanneer ek vir Satan kom bly plek, of sit plek op my tafel kom gee. Wanneer hy my gedagtes kom steel, my kennis kom steel, dis daai stemmiekie wat fluister, daar is nie een toekomst in die land nie, daar is nie een toekomst op die plaas nie, die besigheid gaan nooit weer herstel nie, dis verby met ons, die huwelik is verby, jou kind gaan nooit weer werk kry nie, die verhouding tussen my en wie ook al, is vir altyd gebreek, ons sal dit nooit weer recht kry nie, ek gaan nooit gesond word nie, ek is siek tot die dood toe, niks sal weer herstel nie. Dis stemmiekie. Niks sal weer recht wees in hierdie land nie. Ja, jy kan maar probeer, maar niks van herstel nie. As jy dit hiernatoe gevat het, jy vir Satan sit plek in jou tafel gegeen. En daarom, hoe weet ek en jy dat ons sit plek vir hom gegeen, dat ons dit gloe, dat ons dit vat, dat ons iewers vanmorgen in die koor van die wereld begin saamstem, om te sê, daar is nie toekomst nie. Gaan dit nie maak nie. Wanneer jy so in omstandighede begin vastkyk, dat ek niks meer sien nie. Hy kom steel my toekomstverwagting. Hy kom steel my toekomst. Maar vanmorgen se diens, hy kom steel my verlede. En toe ek oor hierdie goed bedink het, het ek gedink, sjoe, dis, en hy nogal nie aan die Bybel sê, maar nie terugkijk nie. Hy wil terugkijk, is nie werd om my disipel te wees, nie voor en toe kijk. Ek wil vanmorgen net vir julle kom sê, vriende, as jy achterkom, dat hierdie omstandighede van die land, jou vreugde steel, dan sê ek vanmorgen vir jou, het jy verantwoordelikheid om op te nuus kyk. Hou op koerant lees. Ek wil vir jou kom sê, die koerant het my vreugde kom steel.
Ja, dit nie, nou is jy sy volstruis met jou kopie onder die, nee, weet wat in die land aangaan. Maar ek gaan nie meer toelaat, dat waar daar buitenkant as sensatie opgehemel word, my geloofslewe beïnvloed nie, ek gaan nie. Ek weier om met vrees te lewe, ek weier om dit te doen. So kom ons kom by vanmorgen se preek, nou het ek nog net 3 minute. Luister wat sê Jakobus, ons tekstvers. My broers en susters, wanneer julle in allerhande beproevinge beland, moet julle eindelijk baie bly wees. Julle weet ons. Ons preek vanmorgen gaan, julle weet ons. Jy weet ons. Het ek en jy nie al soms vir ons kinders gesê, maar jy moes dit mos geweet het. Of iemand by jou werk, of iemand op die plaas, of iemand, maar jy moes mos geweet het, dit gaan gebeur. As jy gedink het, jy gaan op die rechterkant van die pad ry en nie in 'n ongeluk kom nie, is jy stupid. As jy saam met hierdie persoon gaan slaap, en jy verwag 'n babiekie, dan moes jy dit mos geweet het. As jy gedrink en bestuur het, en jy is in 'n ongeluk, moes jy dit mos geweet het. As jy vir iemand borg gestaan het en jy ingedoen is, dan moet jy mos geweet het. As jy jou wapen gebruik het, op bepaalde manier, dan moet jy mos geweet het. Jy weet mos. Die woordkie, jy weet mos. Nou, in beproevinge, kom maak Satan 'n aanslag op jou verstand. Jy dink nie meer nuchter nie. Hy kom saai net die saaikie. En iewers langs die pad vat jy daai saaitjie in jou hart in. En dan kry my emosies die oorhand. Want dan raak ek angstig, ek raak angstbevange en dit oorweldig my. Hierdie gedagte, hierdie ding wat nou die binnenkant in my is, dis soos 'n monster wat in my opstaan. En dan mors hy met my gedagtes. Hoe doen hy dit? Hy sê vir jou, kyk wat het in Zimbabwe gebeur. Gaan jy ook gebeur. Hy sê vir jou, het jy gesien, daai het ook nou weer kanker. Het jy gehoor van daai wat dood is. Het jy gehoor van daai ou wat ook nou weer sy werk verloor het. Iewers kom die Satan en hy kom sê vir jou in jou gedagtes, kyk net 'n bietjie rondom jou. Weet jy man, wees net 'n slag, 'n bietjie realisties. Moenie so never mind dit lewe en so in die geloof overwhelmed wees nie. Wees net realisties, man. Jakobus sê, julle weet mos. Jakobus sê, maar luister gou 'n bietjie, het julle vergeet? Jakobus sê, maar julle weet mos, julle het mos nou al bietjie ervaring. Julle weet mos waar julle kom vandaan kom. Julle kan nie vir Satan sitplek aan julle tafel gee nie, wanneer julle die verlede begin vergeet nie. Vanmorgen gaan dit oor die verlede. Weet jy wat? Kom ons sê dit vir mekaar. Ons het al erger goed as die in die land beleef. Jy was al deur hierdie goed. Baie mense het al die siekte oorleef. Die Heer het al baie erger huwelike as hierdie een gered. Nie moet opgee nie. Moenie, het julle vergeet? Het julle julle gedagtes verloor dat God nog altyd daar was? Dat God nog altyd daar was? Het julle julle gedagtes verloor dat God in die verlede gesê het, ek sal met julle wees al die dae tot aan die einde van die wêreld? Waar is julle gedagtes? Waar is julle ervaring van Godse verlede met julle? Julle kan ons nie toelaat dat dit julle gedagtes ontgaan nie. Weet jy, telke maar as God in sy volk praat, dan sê hy, luister baie mooi, julle moet mooi luister, ek is die God van Abraham, ek is die God van Isaac, ek is die God van Jakob. Wie wat sê vir hulle? Dit is nog altyd daar.
Weet jy, ek is hier die God van die mense nie, maar ek vergeet nie, ek wil julle kom herinner, van die tyd af loop ek die pad met die volk saam. Het julle julle geskiedenis vergeet? Dat God een speciale plek met julle het? Het julle vergeet dat God gesê, hy hou om aan sy beloftes vir julle? Julle kan nie die verlede vergeet nie. Jy sien, Satan wil jou dat vergeet van Godse beloftes. Satan wil jou verstand kom doof maak, om nie te sien dat die Heere een verpad met jou saamstap nie. As jy jou verlede vergeet en sê, ek het meer daan gedink nie, dan jy sit plek vir Satan in jou tafel gegee. Vir die verlede. My gedagtes is nie meer by die woord van God nie. My emoties en gedagtes is nie meer by die Koram Deo, by die teenwoordigheid, die Koram Deo, die aangezicht van God nie, oor sy aangezicht nie. Julle weet mos, God is een van sy woord. Ek sluit af. Die mooi beeld kry ons in Exodus 7 vers 8 tot 13. Julle ken die verhaal van Moses, waar die Here van Moses sê, Moses, my volk is in een krisis, en dit gaan zwaar, my volk word geweldig beproef, maar ek wil hê, jy moet hulle gaan uitlei, daar uit Egypte uit, maar vat jou kerie saam. Nou, hoe kom het Moses sy kerie saam? Want Moses, as Farao jou nie wil trek, dan moet jy jou kerie vat, en een arm moet hom op die grond neergooi, en dan gaan die kerie een slang word. Nou, julle ken nou die verhaal. Moses kom en Farao sê, nee, nie so makkelijk nie. En dan sê Moses maar, kyk hier, en dan gooi sy kerie neer, en dan kom Farao, hoe is die tovenaars, en wat doen hulle? Hulle kree uit ook een slang, uit een kerie uit. En Moses een slang kom en hy vreet die Farao's en op. So wat? Nee. Een kerie, die herderstok van een herder, was baie speciaal. David sê vir Goliath, weet jy Goliath, op die 6de februari, 57 voor Christus, het ek een beer verslaan. Op die kerie van een herder, word al die ervarings van God uitgekrap. Op die kerie van een herder, staan al die oorwinnings, wat God om deur geneem het. Moses, vat jou kerie saam, sodat wanneer jy na jou kerie kan kyk, dan weet jy, ek was nog altyd saam met jou. Dis die verlede, dis die geskiedenis, dis wat jy moet onthou. As jy vir jou kerie kyk, Moses, dan moet dit vir jou soos 'n herinnering van die verlede wees, dat ek stap saam met jou, jy is nie alleen nie. En ons weet, dat op daai kerie sal geskryf verstaan, op die dag toe klap ek die water en toe skei die water. En op die dag toe slaan ek die rots en toe kom maar water uit. Die wereld het ook een kerie. Maar God sy kerie vreet om op. Want hy is machtiger as die wereld sy verlede. As jy jou kerie vergeet het. Die pad wat God met jou gestap het, en met my. Van die dag wat hy jou leven aangeraak het, jy gesê, jy is myne. Die dag toe hy jou levensmaat vir jou geet, en sê, ek sal vir jou iemand geef, wat by jou pas.
het jy dit vergeet. Onthou jou keer die Moses. Moenie jou verlede vergeet nie. Hier sit 'n knoppe jong mens hier. Over, Bian, jy laat ons wat hier sit. Weet jy dat vrouwens kalf voor twee berge getrek het? Weet jy dat hierdie gebouw, toe hierdie gebouw en die pastorie en die saal ontwerp is, toe die laaste steen gebouw is, toe was al hierdie goed betaal. Ons moet vandag op ons knie gaan en die Heere dank vir ons voorhouders. Ons moet vandag op ons knie deurgaan as jong mens en vir die Heere dankie sê vir die geloof wat ons voorhouders vir ons geleer het. En ek wil 3 jong mense nooi om vandag saam met my hier by die tafel te kom sit. 3 jong mense, staan op, jy moet kom. Want ek weet hier het pad vir jou lewe en nog iemand, ek sies Pieter, jy moet kom help, ek is nie lekker met hierdie ding. Ek het Robert sin ook vernietig. Kom nog 2 jong mense, stap asseblief nog saam met my. Wilber, kom jy ook asseblief. En Wian, kom jy ook. Ek sies Pieter. Terug, 100%. Soek nog 1 jong mens, nog 1. Daar is hy. Kom. Weg. Sy vrywillig op San Martin, dan sy sy plek hier. Sit van hier by die hoofstoel. Dis die ouer generaties wat ons voorgegaan het. My ma het eendag, my ma was 'n pyn. Regtig. My ma het gesê, mag jy dom nie wees, ek vir jou preek tot jy dood is of ek dood. My ma het eendag vir my een briefie geskryf terwyl ek in die almoe was. Marius, die Heer het jou dier gekoop. Hy het sy lewe vir jou gegee. Jy mag het nooit vergeet. Ek wil vandag vir hierdie 3 jong mense sê, jy is dier gekoop, moet het nooit vergeet nie. Moet nooit die feit dat die Heere sy lewe aan 'n kruis vir julle gegee het, moet dit nooit vergeet. Onthou dit, solank julle, as julle eendag oud is en soos Harry hier sit en wil ons dankie sê, Harry, vir die verteenwoordiging van ons ouers, ons voorouers, wat die pad geloop het en ons wil julle nooit vergeet. Ons mag julle nooit vergeet. Daarom, die het sy lewe vir julle gegee. Neem jy die brood en dink daaraan dat julle is dier gekoop, ongelooflik dier gekoop. Dis die verlede. Die Heer het 'n teken gegee van nagmaal, sodat sy disciples het nie sy vergeet. Hy kon het gelos het, maar hy doen het nie. Hy gee die tekens van brood om te sê, nou sal julle die verlede nie vergeet nie.
as jy hierdie brood eet, dan kom sê die Here, maar jy sal dit nie vergeet nie, dat ek die prys betaal het vir julle nie. En ek het nie net my lichaam gegee nie, ek het ook my bloed gegee, en dis vir julle, sodat julle die geslag word, wat die volgende geslag moet herinner, om nie te vergeet. As julle so oud as ons is, dan is ons waarskynlik al dood, maar dan moet daar nuwe jong mense sit aan die tafel, omdat julle die verantwoordelikheid het. Neem drink dit, en dink daaraan, dat die Here sy lewe aan die kruis vir julle gegee het, sy bloed vir julle gestort het, en dat hy vir julle drie, my sonde wilkom sê, julle is baie speciaal in sy oor. Dit is een baie speciale oomblik ook vir jou, Harry, dat die Here vir julle ook wilkom sê. Kom maar drink. Laat my nooit die grond verlaat nie, laat my in u skadu bly, gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke aftraai paadjie ken ek, elke keer het ek gedwaal, elke keer het u my iewers kom haal, maak dit hier die laaste maal. Elke dag is een gedachte, elke kamer net gehuur, elke aardse droom van rijkdom en roem, net een skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade, wat ek het, is net geleen, eindelijk smag ek na die waters van rus, lei my Heer vanaand daarheen. Eindelijk smag ek na die waters van rus, lei my Heer vanaand daarheen. Heere, vergewe my as baie keer die verlede vergeet. As Satan daarin slaag om my laat vergeet waar ek vandaan kom, van u trouwe pad van liefde. Dankie vir ma Mimi en opa Tini en ouma en opa Pinaar vir die pertinente rol van geloof in my lewe. Ons wil vanmorgen, soos nie baie hier nie, wil ons vir u kom dankie sê vir ons verlede, dat hy nog altyd daar was, en dat hy ons deur moeilike tye gedra het, en toe mans nie kans gesien het vir die berge, nie is het vrouwens wat opgestaan het en gesê, ons trek kalfvoet, maar trek ons, want die God van Abraham, Isak en Jakob is ook ons God. Dankie dat ons hier vanmôre kan eer, Here, vir die goedheid en genade, dat ons nooit sal vergeet nie. En dat ons vanmorgen by hierdie diens
drie woordjies kan onthou, dat u vir ons kom sê, jy weet mos, my kind, ek sal jou dra. Dankie daarvoor. Amen. Julle kan gaan sit oor. Ons sluit af, Jesus, alles gee ek vir u. Ons uitstap gaan die koor vir ons die lied van Koos Du Plessis sing. Julle moet net hierdie mense se stemme saam, Petrus se stem wat so mooi inkom hier, toe ek nou vanoggend daarna geluister het. Julle kan gerus, as ons uitstap, net luister na hoe hulle dit sing saam. Kom ons staan, ons gaan hierdie lied saam sing, ons gaan onsself oorgee, en alles wat ons is, alles wat ons het, kan ons in die Vaderhand gee. Van die Here Jesus Christus, die liefde van God so oneindig groot, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, wat by ons is al die pad tot in die einde van die wereld, en binnen in ons woon, mag dit saam met julle gaan, waar julle ook al mag gaan. Amen. Amen. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in die stadie
elke dag is de gedachte.